Op 50-50 vanaand. Dis vrouwenmaand en dames stel die maatstaf wanneer dit bij boerderij kom. Ons wordt met de asemrovende extravaganza op die voelloopplank bederf met rooibos bijvreters wat met hulle verrukkelijke schoonheid kom pronk. Die dood kom klop bij een wildsboer aan, maar teen alle verwachting in herstel hy vinnig, volkome. En in veldfokus vergeet die dieren wat in een strijd gewikkeld is om vir gevaar uit te kijken. Goeienaand en welkom bij ons eerste 50-50 episode vir Augustus maand. Die tijd van die jaar wanneer Suid-Afrika Vrouwenmaand herdenk om hulde aan die meer as 20.000 vrouwen te bring wat in 1956 in protest tegen die paswet naar die Unie gebou toe marcheer het. Nationale Vrouwendag word hierdie komende woensdag 9 Augustus gevier. Sekwenze imizamo emkhulu yokuphakamisa isithunzi sabesifazane kuleli zwe lethu kusukela ngokhetho lwentando yeningi ngo-1994. Futhi liyanda inani labesifazane abathatha izikhundla zobuholi ngokujwayelekile ebeziphethwe ngabesilisa ikakhulukazi kwezepolitiki. Kodwa ke akupheleli kwezombangazo. One traditional male-dominated vocation is farming. Yet today, women are thriving in this field. One such woman is Julie Truter, who has taken the proverbial reins from her father on their cattle ranch in the Karoo, a harsh environment to farm at the best of times, not least of which because it is a sensitive ecosystem that needs a careful touch to elicit its best results. Julie is geestdriftig daaroor om terwille van voedselsekuriteit vir alle Suid-Afrikaners die traditionele idee van boerdery in 'n aanloklike beroep te omskep waarin jong boere ondersteun word en ou stigmas uit die weg geruim word. Our very own formidable female force Hermine donned her boots and went to get a taste of Karoo ranching. Die Karoo, 'n droë en dorre streek. Met minder as 500 mm reënval per jaar. Toch is die area synoniem met veeboerdery. Al is die draakapasiteit minder as in ander dele van die land. Maar die boere hier verstaan die fyn balans van veldbestuur, van gee en neem. Buiten vir die weiding is mense van die Karoo noodgedwonge van die seisoene afhankelijk. In die winter is het net die ondergrondse waterare wat nog vloei. Hulle is besig om 'n windpomp reg te maak. En hier in die Karoo is windpompe belangrike goed. Want dit bring water vir die diere uit die grond uit. En vooral nou in die winter, om het water so skaars is, is het belangrijk dat windpompe in stand gehou word. En soos ons weet, sonder water, geen lewe. Windpomp regmaak is deel van boerdery hier in die Karoo. Het is dankzij windpompe dat landbouw in hierdie onbegonne gebied moontlik geword het. In die laat 1800s is die eerste een opgerig en het veeboere hulle self hier begin vestig. Hy is een beetje kruiterig van die poedoot binnen die pijp is nou een beetje versteerd, maar as hy eers gepomp het, dan pomp hy om weer skoon. Maar ten spuite van die beskikbare water, het die mense van die Karoo een duur maar waardevolle les geleer. Een les wat so belangrijk is, dat het vandag nog aan die nuwe generasie boere oorvertel word. Hierdie is die grond van die Karoo. As jy nie na die grond kyk nie, dan gaan jy nooit hier kan boer, dan gaan jy nooit 'n sukses kan maak nie. En dit is 'n konsep
wat vreemd is, want landbouw en bewaring gaan nie noodwendig hand aan hand nie. Maar hier tussen hierdie berge is hierdie boere daadwerklik besig om bewaring toe te pas, want hulle eie voortbestaan is daarvan afhanklik. Julie Trieter, nes haar pa Jimmy, boer in die Wapatsberg omgewing buite Graaf Renet. Farming these days has become far more conservation orientated. We've realized the damage that overstocking does to your farm. We've realized the damage that happens when erosion takes place because you've been pushing your felt too hard. You've been working your land too hard and it can't give back to you. There's got to be an equal balance. Maar 70 jaar gelede het groot dele van die Karoo anders gelyk. Die veld was vernietig. Skaapboere van destyds het die balans omvergewerp. Die aanvraag na wol in die 1950s het die hoogtes ingeskiet. Wol is tydens die Koreaanse oorlog van oral af vir wintersklere ingevoer. In Suid-Afrika het wolprodusente ook gebaat. Deur gierigheid en onkunde het die skaapboere die veldse draakrag met tientalle oorskry. Massiewe troppe skape het al die voedingsryke plante tot teen die wortels afgevreet. Jy weet, ons voorgeslagte het deur oorbeweiding en volgehoue selektiewe beweiding 'n blywende letsel op Suid-Afrika gelos. Veral hierdie laar reënval, ek sou amper sê meer kwesbare deel, want hy is broos. As jy met hom lol, dan is die skade van langdurige aard. Teen 1960 kon die veld net nie meer vir die boere 'n opbrengs lewer nie. Dit was te swak. Die herstelproses moes noodgedwonge begin. Mense het begin besef dat veldbestuur 'n belangrike deel van veeboerdery uitmaak. In daai tydperk het die afkamping van plase plaasgevind en dele van die plaas kon rus en saad kon gevorm word. Rotasieboerdery het standaard praktyk geword en die veld het stelselmatig begin herstel. Julie het die korporatiewe wêreld 2 jaar gelede prys gegee om na die Karoo toe terug te keer. Sy is 'n nuwe generasie boer wat nou by die ouer garde moet leer hoe die veld werk en hoe om die delikate balans te handhaaf deur te weet wanneer om die kuddes na 'n volgende kamp toe te skuif. 'N paar dekades gelede het mense hier met beeste begin eksperimenteer omdat hulle die plante groei nie so erg wegvreet soos skape nie. Alhoewel dinge maar somtyds nog rof gaan vir die nuwe boer, weet sy dat om hier sukses te bereik, kort jy murg in jou pype en jy moet na die natuur luister. So I went in Nguni Motherline, so they're good for the berge, fertility, all of that stuff, but I was getting 25% less. So because they're Nguni, they don't put on as much weight. So I put the Black Angus to them, but the Nguni does well in these mountains. If it's in proper cattle country, they don't want to touch Nguni. Look at the hindquarters there. They're almost long and thin. Nguni's is inheems tot Suid-Afrika en dus beter aangepas vir die toestande hier. Hulle vreet ook minder selektief as ander vee. Jy kan sien hier waar hulle gevreet het. Kyk, hier is 'n kogelmandervoet. Kyk hoe word hy bewy. Dit lyk of die beeste hom goed gesnoei het. En dis nou tyd om te skuif. Jy moet skuif voor hulle op die basiskosse kom. Dan is jou kanse vir produksie produksievloei moes hom baie beter. Daar's vir my 'n ongelooflike ryknis wat nog in die plaasboere wat daar is. We have to extract that knowledge. We have to listen carefully so that we don't make the mistakes of the past again. Luiso Swartboy is een van 3 landboustudente wat ook vanuit die Karoo kom. Hulle het op die plaas kom handjie bysit.
Al drie sê hulle wil na hulle studies ook in die ongetemde wêreld kom boer en die praktiese ondervinding is goud werd. En so jonk soos wat hy is, verstaan Louisa ook die veldse balans. Probably still lying in the drought right now. They haven't had much rain this season. You can't be overstocking during this time. No, in fact, we've actually had to sell off animals because it just got too dry. And if we had to keep grazing the farm, the recovery period would just be so much longer. It's a tough call though, because it's not... It's finance. It's a careful balance, but that's why you got to have the love of the land. Otherwise, greed takes over and... Nature actually always comes first. Een bierman wat streng bewaringsboerderij toepas, Julian Murray, sê voor jy een kamp laat rus, is het net so belangrijk om die veld vir kort periodes baie intensief te bewei. So you want to bunch the animals and you want them to work for you. So what they're doing is they're going across the land, trampling it, they're digging it up, they're depositing their dung there, and then that aerates the soil, allows the seeds to come in, it fertilizes the soil. And then it's actually, remember, what has happened then is that the other animals don't want to be there for a while because it's soiled. And it gets given a break and not time to recover. And then when by the time you bring your animals back in again, after a few months, even up to a year, is a great rejuvenation and the veld's healthier again. So op die manier word die grond natuurlik bewerk. En dis nie 'n nuwe beginsel nie. Dit bestaan al jarenlang in die natuur. And that's actually mimicking the habits of the wild animals for thousands of years. Where they moved around in herds, they're actually bunched by the predators. The predators kept them together. And they moved around, and then they left the area for a long time. And they allowed the veld to recover. So we've actually got to mimic that as much as possible. It's quite unnatural to have these big open areas and the animals all scattered around. That isn't actually natural. Dit het twee generasies geverg om die grond en die veld te herstel. Maar na al die gesoeg en gesweet om saam met die natuur te werk, is daar nog steeds 'n persepsie dat veeboere die omgewing vernietig. And this is why we get a little bit upset when livestock farms get a bad rap. You know, livestock itself is very good for the environment, if managed properly. And it's something that has grown in this district, especially started in this district 40 years ago. Maar die persepsie eindig nie daar nie. Baie van die distrik se tradisionele veeplase word al vir die afgelope dekade in wildsplase omskep. En baie mense neem aan, dis beter vir die natuur. Maar 70 jaar later maak ons presies dieselfde foute met dieselfde motiewe. Dis mense wat stukke grond koop en die infrastruktuur wat daar was om die plantegroei te beskerm, die word uitgelig. En omdat die ding afgekamp word, het jy weer dieselfde ding. Jy het 'n volgehoue selektiewe bewyding wat jou klimaksplante weer 'n nekslag toedien. So wat oom bedoel daar is, die oorspronklike kampe binne hierdie grond word nou weggevat. Gesig. En daar word een groot draad om die plaas gespan. Ja, as 'n mens kies om met wild te boer, dan kan jy hom nie soos makvee van kamp tot kamp jaag nie. So, dis 'n proses wat 'n ou een of ander vorm van beheer voor moet vind. En die wildbedryf het nog nie heeltemal daarin geslaag nie. Draakrag is draakrag, of het nou vee of wild is. As daar nie na die veld omgesien word nie, sal mens nie suksesvol wees nie, al boer jy met wild. Want as daar 'n heining gespan is, rus die onus op ons om die grond verantwoordelik te bestuur. The earth will remain long after we've passed. And the thing that these mountains actually have taught me is that they've been here for eons and eons of time. They've seen the comings and goings of man. And we literally are just people that are passing through for a very short space of time. And ours is really just to look after it for that time and pass it on. Never really actually belongs to us. Die
Did you know that the Nguni cow is believed to be indigenous to South Africa, and this breed is famous for its fertility and resistance to disease, as well as its ability to survive on little food. Qualities similar to wild animals, which suit them to wild places. Share your thoughts on Karoo Ranching, Nguni cattle, and Women's Month generally on Facebook and Twitter, hashtag NeedToKnow. Na die advertensiebreek geniet ons 'n bietjie veldfokus vermaak en later in die program dien 'n swart mamba 'n slag toe wat amper maak dat 'n wildsboer vir goed sy motorfiets moet neerlê. Welkom terug. Het dit al ooit met jou gebeur dat jy so verdiep is in waarmee jy besig is, dat jy vergeet om op te kyk en reg in een of ander struikelblok vasloop, of sommer 'n paar uur verloor? Wel, wanneer rooibokke in 'n stryd gewikkel is, kan hulle so hard daarop fokus dat hulle selfs roofdiere wat openbloot op hulle afkom miskyk. This is certainly the case in veldfokus, with one or two creatures also caught completely unawares while busy with life. Over to Bertus. Hierdie week se veldfokus episode is 'n absolute applous-trekker. 'n Slangarend sluk sy maaltyd heel in. Twee muishonde is in 'n dodelike stryd gewikkel, terwyl 'n gelukkige luiperd amper met 'n spesiale 2 vir die prys van 1 aanbieding wegkom. Goeienaand en 'n hartlike warm welkom by vanaand se aflewering van Veldfokus. Ek hoop jy is gereed vir 'n baie besonderse episode, want hierdie week se inskrywing skitter van kleur, aksie en skoonheid. Ons eerste inskrywing kom van Trevor Butler, wat 'n bruin slangarend by Onderstaby afgeneem het. Soos blits gryp die arend 'n groot slang en sonder om te aarzel of selfs seker te maak die gedierte is dood, sluk hy die reptiel heel in. Met daardie swart kantjies om die skubbe, lyk dit of dit moontlik 'n Mosambiekse spoegkobra kan wees. Maar hy mors in elk geval geen tyd om dit in sy maag te kry nie en al wat oorbly is 'n wriemelende stertpunt voor die voël homself uit die voete maak. Die skerp geel oë in hierdie foto's is kenmerkend van die spesies, asook sy groot kop en veerlose bene wat dit maklik maak om hom in die veld uit te ken. As spesialis slangjagters verskaf die dik skub op hulle bene 'n mate van beskerming teen hulle giftige prooi. Ons volgende inskrywing kom van Mitsi Visser. Nou, die agtergrondstorie hier is dat Mitsi 'n groot luiperdmannetjie dopgehou het wat 'n rustige slaapie in die gras gevang het, toe die klank van kletterende horings skielik die vrede versteur het. Die luiperd neem onmiddellik sy jagtershouding in. Onder normale omstandighede sou enige dier hom duidelik op so 'n oop terrein raak gesien het, maar die twee rooibokramme is so op hulle bakleierry gefokus dat hulle totaal en al onbewus is van die doodsgevaar waarin hulle verkeer. Die luiperd lanceer homself tot in die middel van die deurmekaarspoel. Kolle en horings en kloue verdwyn feitelik alles in 'n stofwolk. En die rooibokramme se horings gevaarlik naby daaraan om hom soos dolke te deurboor. Hy gryp die een rooibok aan die nek en anker sy een klou aan die ander een se kop. Die tweede een ontsnap net uit die doodse klou, maar sy skermmaat is nie so gelukkig nie. Tegnies was daai 'n geveg tot die dood, maar met 'n bietjie van 'n kinkel in die kabel. Luiperds word nie gewoonlik so 'n maklike maaltyd op 'n skinkbord aangebied nie. En in 'n wêreld waar kos maar skaars is, is hierdie relatiewe moeitelose jag tog baie welkom. Hy kyk die kamera aan asof hy wil sê, ek weet, ek was gelukkig, hè? En dan sleep hy sy feesmaal na 'n meer beskutte plek. Dit lyk of witkwas muishonde ook 'n voorliefde het vir gevegte wat al hulle aandag verg. Nou in hierdie geval is die jagter wat ongesiens nader gesluip het, nie 'n luiperd nie, maar Cecile Uys en haar kamera. Witkwas muishonde bly gewoonlik alleen loop en of in pare, maar sal soms in klein kolonietjies van verwante mannetjies en wyfies saamwoon.
Hulle is gebiedsgebonde, so hierdie geveg het heel moontlik uitgebreek toe twee territoriale mannetjies mekaar langs pad raak geloop het. Gevegte word meestal vermy deur belangrike gebiedsgrense met hulle reukkliere te merk, maar duidelik het een van hierdie mannetjies hom glad nie aan die geurende padtekens gesteer nie. Die manier waarop hulle oor die grond rondtol, laat het lyk of een van hulle nou-nou 'n neus gaan verloor. Vir 'n spesie wat gewoonlik baie sky is, is het regtig buitengewoon dat hulle so gefokus is, dat sy siel so naby aan hulle kan kom, sonder dat hulle eens vinnig in haar rigting loer. Het jy geweet, witkwas muishonde sal dikwels hulle gate met grondeekorings deel. Dis wedersyds voordelig vir beide spesies, omdat hulle mekaar waarsku as daar roofdiere in die omtrek is. Ek gaan hierdie week se episode afsluit met 'n asemrowende foto wat Matt Kirkman ingestuur het. Dit lyk amper soos 'n skuimende oseaan, maar in werklikheid is dit 'n sonsopkoms bokant die wolke wat hy vanaf die boopunt van die Drakensberg se platoorand geneem het, by 'n gedeelte wat die Orrelpyp Pas genoem word. Ek is bevrees die tyd het ongelukkig uitgeloop, maar voor ek waai, kom ons kyk gou na die vakansieprys wat hierdie maand op die spel is. Wen jou deel van R300.000 deur vir die Veldfokus kompetisie in of die foto of die video kategorie in te skryf. Ons Veldfokus kampioen vir Augustus maand wen 'n wegbreek na die Fairview Hotel. Hoop die res van jou aand is baie lekker en ek sien uit na volgende week wanneer ons 'n hele nuwe stel opwindende inskrywings met jou gaan deel. Tot dan, stuur jou gunsteling foto's en video's na info@5050.co.za. Het jy geweet, wanneer rooibokke bronstig is, keer die ramme die ooie so intensief aan en jag indringers so vasbeslote weg, dat hulle vergeet om te vreet en hulle self te versorg. Dit maak dat hulle 'n gebied net vir omtrent 8 dae op 'n slag kan behou. Hulle loop ook gewoonlik met ongeveer 6 maal hulle gewone hoeveelheid boslesse gedurende 'n paar tyd rond. Ngemvoke kefu umphathe plazini lezilwane zasendle owayengalindele lutho ngesikhathi umqondo wakhe usagxike kwezinye izinto wethuswa ukuhlaselwa. And after that, it's high fashion on the banks of the Luangwa River as carmine bee eaters flaunt their wild glamour. Want ons moet weet. Siyabonga ngokuqhubeka nihlale nathi nibukele 50-50 futhi lapho hlelweni lwethu lanamuhla izinto zimani ukwenzeka. The black mamba is a dramatic and impressive creature in every sense. It has potent neurotoxic venom, grows to enormous lengths, lives for 20 years and has the ability to lift a third of its body off the ground in a threat display. Black mambas are in fact very shy snakes that would rather get away from a threat than take it on head first. But the snake unfortunately has a nervous disposition and strikes readily if provoked. Ongelukkig praat ons dikwels kwaad van diere wanneer hulle doen wat vir hulle natuurlik is en misinterpreteer ons hulle gedrag as onnodiglik aggressief. Die waarheid is, swart mambas is eintlik net regtig 'n gevaar as jy tussen die mamba en sy skuilplek inbeweeg of as hy vasgekeer voel of onkant gevang word. Umphathi eplazini lezilwane zasendle elephalala wavelelwa yishwa lokubhekana ngqo nemamba emnyama. Ake sibukele nansi indaba yakhe. Ek is Andrew Skuman en ek is gepik deur 'n swart mamba. Die plaas is hier op die Matlabas rivier, so ons is naby die Botswana grens. Dit was omtrent so 8:00 gewees die oggend. Het ek op die motorfiets geklim en gery om te gaan kyk na die wildebeeste wat gekalf het. Ek het gery op die paadjie en het ek die wildebeeste gesien. Ek het afgesluk, stop en my verkyker gevat om na die wildebeeste te kyk. Toe ek wil stop, moet jy jou voet uitsit dat jy motorfiets nie omval nie. En ek dink die slang het my beweging van my voet gesien. Hy het terug beweeg en my gepik op die been. Ek dink in Andrew se geval het die slang dalk lekker in die sonnetjie gelê en toe weer kyk is haar voet langs hom en toe skrik hy en hy het gepik. Hulle die vermoë om meer as 'n derde van hulle lyf van die grond af te lig en dan het hulle ook hierdie gewoonte om soms vinnig 2-3 keer te byt. En onder die tande heel voor in die mond is hulle byte baie effektief.
het toe dadelijk afgekyk om te kijken of daar bloed uit mijn been uitkom. Ek het toe gesien die bloed kom uit. Ek het toe seker gemaak wat se slang het was om wat my gepik het en gesien dit was 'n swart mamba. Swart mambas is bitter selde swart in kleur. Hulle is gewoonlik so 'n lig na donker grys kleur. Wanneer hulle bekke oopmaak, is die binnenkant van die bek pik swart en dit is nou waar die algemene naam vandaan kom. So die gemiddelde mamba wat 'n mens teenkom sal so tussen 2,5 na 3 meter lank wees. 3,5 meter sal besonder groot wees. Mense het 'n heeltemal 'n wanbegrip van swart mambas. Dis glad nie 'n aggressiewe slang nie. 'n Slanggif is nie eintlik ontwerp vir selfverdediging nie. Hulle eerste keuse is altyd om te vlug. Ek het toe op daai oomblik besef ek het nou moeilikheid en ek moet nou so vinnig as moontlik hulp kry. En ek het toe na die huis toe gery. So ek was besig om koek te bak en toe hoor ek net die motorfiets kom ingejaag. En Anders sê vir my nee, ek's gepik deur 'n mamba, radio, bel die mense. En ek dogte nee, jy weet, daar's so 'n mosie wat jy gaan neer, dit kan dis is joke, dit kan nie waar wees nie. En op die radio geklim en die noodgroep geroep. En hy het op die bank gaan lê, dis sy skoene uitgetrek en gesê bly net rustig. Help nie jy raak paniek bevange nie. Gelukkig het 'n vriend van ons gehoor ek is gepik. En hy het toe dadelik in sy helikopter geklim en my kom optel by die huis. En hy is toe, ons is toe na alles ras hospitaal toe. Indien 'n persoon deur 'n mamba gebyt word, daai persoon moet so gou moontlik by hospitaal uitkom wat 'n waakeenheid het. Dit is krities belangrik. Wanneer 'n slang soos 'n swart mamba byt, het ons geen idee hoeveel gif ingespuit gaan word nie. In ernstige swart mamba byte kan jy binne 'n halfuur groot probleme hê wat jy kwaai gaan sukkel om asem te haal. Toe ek by die hospitaal uitkom, kon ek nie lekker beweeg nie. Hulle het my gedra op die bed gesit en ingevat na die hoofsorgeenheid. Die simptome kan effe wissel in 'n ernstige byt. Kort na die byt klaar dat hulle nie veel gevoel in hulle lippe het nie. Hulle tonge kan verlam word, hulle kan sukkel om te praat. Later sal asemhaling geaffekteer word. En dit is uiters gevaarlik. Toe hulle my die antiserum ingespuit. Dis 'n bietjie gemonitor om te kyk of ek allergies is vir die antiserum. Die eerste paar minute was daar geen reaksie nie. Die beste behandeling vir 'n ernstige swart mamba byt is teengif. Dieselfde teengif kan gebruik word vir mamba, kobra, rinkels, pofadder en kabunadder gif. En gewoonlik is so 10 tot 15 ampules voldoende. Toe hulle die antiserum begin inspuit, terwyl hulle besig was om dit te doen, het ek 'n allergiese reaksie getoon. Toe het hulle adrenalien ingespuit om dit teen te werk. Effe van allergiese reaksie in amper 40% van pasiënte wat teengif kry. Maar 'n kleiner persentasie van hulle het 'n baie ernstige allergiese reaksie en dit is anafylakse. En anafylakse is lewensgevaarlik. Jy kan binne minute dood wees. 'N Bietjie later in die middag het ek begin ongemaklik voel. Eers ek het gevoel ek kan nie sluk nie. Hulle het my toe in die hoorsorgeenheid ingesit. Ek het baie ongemaklik begin voel daai aand. Toe uiteindelik het hy aan die slaap geraak en nie eers 15 minute daarna nie. Toe sit alarms wat afgaan en alles. Toe sy suurstof vlakke so gedaal dat hy nie self kon asemhaal nie en daar was pyp in die keel indruk en hom net van weer suurstof gee dat hy nou want dit was touch and go gewees. En jy wonder wat gaan aan en jy sien net hoe kom die dokters, susters afgehardloop in die gange. So dit wat in jou kop afspeel, jy wonder is dit nou dit? Gaan hulle hom weer uitkry en dit was 'n paar omtrent 'n half uur. Toe kom die dokter uit en sê hy is stabiel. En toe van daar af het hulle gesê, weet wat, kom ons plaas hom oor na Pretoria Oos Hospitaal waar daar nou 'n pulmonoloog nou mooi na sy longe kan kyk en dit dan verder vat van daar. Ja, en toe sê ek 'n week daarna wakker geword. Toe ek by my bewussyn was, kon ek dadelik alles onthou wat gebeur het. Ou het na toe baie geskrik. Toe ek besef hoe naby aan dood was ek gewees. En dan dink ek aan my familie en het jy kinders en al sulke dinge. Jy weet jy kan nie dink dat 'n mamba se gif so erg is nie. Jy weet jy probeer die scenario afspeel en jy weet jy hoor van suksesstories, maar dit was nogal ja, totdat jy nou actually daar is, dit is ja, benoud. Ek was 'n bietjie paranoid. Die eerste ruk was slange, ek was bietjie oorversigtig geweest. Maar nou is dit fyn, jy weet, ek is nou oor die ding en ek is maar nog versigtig. So ek dink jy weet hulle het hulle plek in die veld los hulle maar daar. Hulle pla mense nie baie nie. Mense moet versigtig wees vir hulle. Maar dit is nou regtig nodig om dit alles te wil gaan uitwis nie. Het jy geweet swart mambas kan tot 2 meter lank wees teen die tyd wat hulle net 1 jaar oud word?
Mambas verorber gewoonlik warmbloedige prooi, soos knagdiere en eekhoorns. Maar hulle kan ook groter diere, soos tassies en af en toe selfs 'n jong blouduiker vang. After the break, it's time for Wonderwereld with another dramatic and impressive natural spectacle. One description of the carmine bee eater suggests that it is a bird with attitude that flaunts the old adage that pink and blue will never do. Welkom terug. Die wonderlike Myriapidae voëlfamilie bestaan uit 'n merkwaardige 27 skitterende spesies, waarvan 20 in Afrika tuisgaan. Bijevreters is lewendige, interessante, aerodinamiese voëls en is gunstelinge beide onder voëlkenners en amateur voëlkykers. En hulle hou selfs 'n bekoring vir mense en wat nie eens voëlkykers is. Carmine bee eaters in particular are spectacular, dressed in bright cerise pink and turquoise blue, and colonies of these birds, sometimes over 10,000 birds at a time, can leave an observer speechless. They are showmen extraordinaire, draping a tree or sandbank like bright Christmas decorations or alighting as a giant coordinated fleet of crimson arrows, all emitting their cheerful throaty calls. Kanti kunalo mkhubo othandekayo wokugibela emhlane wanoma yisiphi isilwane esivumayo ukuzithwala ukuze zizingele kalula. Ake sibukele nansi iVonderwereld. Wanneer die son se eerste strale die grond in Kenia raak, begin 'n gewoel en gewerskaf. Die rooibors byvreters is besig om gereed te maak om na die suide te migreer. Hulle bring die wintermaande in Kenia deur en vreet hulle self lekker dik aan soveel insekte as wat hulle kan instop in voorbereiding vir hulle lang reis. Dit is die land van oorvloed en hulle bou hulle reserves so ver as moontlik op vir die broeiseisoen wat voorlê. Groot troppe herbivore marseer hier dwars oor die vlaktes op soek na vars groen weiding. In die verbygang jag hulle insekte vanuit die gras af op. Net die fortuin wat die byevreters hier kom soek het. Helder kleure flits verby soos wat hulle akrobatiese ligvertonings met noukeurigheid uitgevoer word. Hulle pyl op goggas en sprinkane af voordat hulle weer op 'n tak kan kom neerstryk. Hierdie familie vlakvarke is 'n gunsteling vervoermiddel. Soos wat die vlakvarke deur die bos beweeg, versteur hulle ook insekte wat 'n teiken vir die voëls word. Maar nie elkeen is bereid om sy vlakvark te deel nie. Vlakvarke is nie die enigste diere wat deur die byevreters gebruik word om kos op te spoor nie. Bromvoëls kom ook soms handig te pas. Maar hulle is nie altyd die gewilligste deelnemers nie. Dan breek die tyd vir die byevreters aan om hulle epiese reis na die suide toe aan te pak. Hulle dek 'n reuse afstand van amper 2000 km na hulle broeigronde toe, 'n lang reis vir 'n klein voeltjie. D
Die Luangwa-vallei in Suid-Zambië vorm die tuiste vir die magtige Luangwa-rivier, een van Afrika's reuse. Hierdie vallei is die rooibors byvreters se eindbestemming. Die sagte, sanderige oevers al met die Luangwa-rivier langs is een van die hoofkenmerke van hierdie omgeving en dit is wat die voels elke jaar in hulle duisende hierheen lok. As die klomp voels eers vergader het, begin die competitie. Julle swerms ontplof saam in die lucht. Dis 'n wedstryd en net die heel vinnigste voels word met die beste nesmaakplekke beloon. Sodra die kampioene geïdentifiseer is, begin die gegrawe. En byvreters is meesterlike graders. Hulle kan tonnelneste van tot 2 meter diep in die rivieroewer ingrawe. Maar om tonnels te grawe kan 'n vermoeiende taak wees. En 'n slukkie water en 'n vinnige bad is net die ding om die werkers se kragte te hernie. 'N riskante oefening met gevaar wat altyd skuil. Maar die ratse byevreters is geensins 'n maklike happie om by te kom nie. Vir so 'n klein voeltjie wat net 'n paar gram weeg, is gevaar blykbaar oral aanwesig. Jong kuikens en eiers wat nog nie uitgebroei het nie, is maklike teikens vir honger bobbejane. Wat nie altyd sukses behaal met die deurdringing van sanderige vestings nie. Visarende vang gewoonlik hulle prooi in die rivier. Maar 'n gratis maaltyd word nooit van die hand gewys nie en 'n oorvloedige byevreterkolonie is so goed soos 'n lekker goedwinkel. Wanneer die reën eindelik in Luangwa aankom, het die voels lankal pad gegee en die siklus begin weer van voor af. Met elke druppeltjie styg die rivier en sluk die leë, sanderige oewers in. So word die bedding vir volgende jaar se byvreter migrasie en die nuwe generasie voorberei. Did you know carmine is the name of a red dye? It was originally sourced from the cochineal beetle and has been likened to the hue of tomatoes, rubies or blood. It is also the name given to the food dye used to color things like yogurt. Bly ingeskakel vir nog 'n paar feite wat jy nie geweet het nie, want net na hierdie vinnige advertensiebreek is die omgewingsnuus aan die beurt. Hou aan om op sosiale media met ons te gesels en gebruik die hitsteken #NEAR2KNOW. Welkom terug. Nuus oorval ons elke dag vanuit alle oorde.
En dis ook precies diezelfde in omgevingskringe. So, ons deel gauw een paar hoogtepunte van wat die afgelopen tijd daar beter gebeur het met julle, mooi netjes in een neutedop verpak. Volgens een onlangse studie stimuleer Suid-Afrika's voorgestelde wettige uitvoer van 800 leeuwgeraamtes per jaar een aanvraag na tierlichaamsdele en bijprodukte. Dit stel wilde dieren in die gevaar. Volgens de EIA was die redenatie dat die verkopen wilde leeuws zou beschermen een wanopvatting. Dit ignoreer ook die mislukte experiment in China, waar die parallele wettige handel in die velle van dieren en aanhouding niet een einde aan die stroperij van wilde dieren gemaakt het nie. Die vermenigvuldiging van leeuw- en tierplaatsen in Zuid-Afrika en die handel wat hiermee geassocieerd wordt, ondermijn handhavingspogings om een einde aan onwettige handel te maken. Daar is op die oomblik tussen 6000 en 8000 faciliteiten vir leeuws in aanhouding en 280 dieren wat in 44 faciliteiten aangehou word. Van een enorme probleem na een enorme symbool van hoop. Brittanniëse Museum voor Natuurgeschiedenis in Londen heeft een reusachtige geraamte van een blauw walvis in sy hoofingang opgerig. Dit helpt om aandacht op kwijnende species in een omgeving onder druk te vestig. Wetenschappelijk is het die 25,2 meter lange walvis hoop genoemd, in erkenning van die rol wat wetenschap in die beveiliging van die omgeving speelt. Die walvis heeft een baie geliefde Dippy vervang, een gipsdinosaurus wat voor dekades lang in die ingang gepruik het. Al het die Diplodocus nabootsing icoonstatus bereik, het die museum geglo dat een ware weergawe hulle missie om die planeet te bestudeer en bewaar beter zou pas. Ons hoop net dat hoop nie op diezelfde manier en vir diezelfde redes vervang sal word as wat Dippy was nie. Ons verskuif ons aandag van die grootste soogdiere op aarde na van die kleinste. Amerikaanse kolibries lyk soos klein vleende juweeltjies wat in die middel van die lucht bly hang terwyl hulle vlerkies so vinnig klap dat hulle heeltemal uit focus lyk. Hulle vlerkies klap in een syfer 8-vormige figuur tot 100 keer per seconde. Die kolibri is die enigste voël wat werkelijk achteruit kan vlieg en die enigste voël wat vir langer as 30 secondes op precies diezelfde plek in die lucht kan bly hang en het boonop die vinnigste metabolisme van enige gewervelde dieren. As een kolibri diezelfde grootte as een mens was, zou hulle elke minuut een blikkie gaskoeldrank moes uitdrink terwyl hulle in die lucht hang om genoeg energie op te gaar. Van fluitende voëls oor na gonsende insekte, muskiete, wat moontlik die wereldse dodelijkste wese vir die mensdom is, kan ook moontlik oor net een bevrijdende en heeltemal mal eienskapie beskik. Navorsers in Japan het gedemonstreer hoe mensenbloed wat van een muskietse maag onttrek word, tot 48 uur nadat die insek bloed gesuig het, vir DNS-analyse gebruik kan word. Aangezien muskiete nie gewoonlik verder as 'n kilometer in hulle leeftijd beweeg nie, is dit dus in theorie vir rechtswetenskaplikes moontlik om muskiete te gebruik om mense na aan 'n misdaadtoneel in profiel te teken, bloot deur middel van die bloed wat in die muskiete in die omgewing gevind is. Lees gerus meer op ons Facebook bladsy. The last wave has shed its fervor on the 50-50 beach for the evening and it is receding for the night. But the deep waters of conservation gather strength again next week to deposit more environmental passion and fury on your screens. This is what is stirring the waters there. Ons krap nou regtig die laaste krummelkies uit die oseaan uit by mekaar wanneer dit by mynbou in sensitiewe omgewings kom. Allowing this type of mining practice just makes me utterly enraged. Dankie dat jy vanavond by ons aangesluit het. Geniet jou week en besoek ons YouTube 5050 kanaal as jy enigiets gemis het. Hou aan om deur die loop van die week op sosiale media met ons te gesels en sien jou weer volgende week. Guzukubokzayo, en fiseluk tula, en togos. Misalegash. Tot ziens. We'll be right back.
ons moet weet. Okay, guys, what's next?